Welkom by hierdie leereenheid oor regering en bestuur. Vandag sal ons die verskillende verteenwoordigers van wetgewers en hul werk bespreek. Wetgewers is bestaan uit verkose verteenwoordigers wat die belange van hul kiesers dien. Hulle speel belangrike rolle in wetgewing, toesig en openbare behoeftes aanspreek. Daar is verskillende tipes verteenwoordigers, insluitend lede van die parlement, senatore, kongreslede en streekverteenwoordigers. Elkeen het unieke rolle binne hul wetgewende stelsels. Belangrike verantwoordelikhede van hierdie verteenwoordigers sluit in voorstel, debatteer en stemming oor wette, die aanspreek van kiesers se bekommernisse en monitering van die uitvoerende gesag. Hulle neem ook deel aan gespesialiseerde komitees om kwessies te ondersoek, wetgewing op te stel en verhore te hou. Daaglikse aktiwiteite behels debatte, stemming en konsultasies. Verteenwoordigers doen navorsing en ontleding om beleidskwessies te bestudeer en kommunikeer met die publiek deur middel van verskeie forums om beleide te verduidelik en terugvoer in te samel. Uitdagings waarmee verteenwoordigers te kampe het, sluit in die balansering van uiteenlopende belange, die bestuur van swaar werkladings en die hantering van politieke druk van verskeie groepe. Ten slotte, wetgewende verteenwoordigers is noodsaaklik in wettevorm, toesig hou oor die regering en hul kiesers dien. Dankie dat u by hierdie sessie aangesluit het.